Manne, hier het ons die haalgeweerbaan. Ons gaan met twee verschillende gewere skiet. Die eerste discipline is met die over en ander. So ons laai hom met twee patrone vir jou en ons gooi twee kleie. Pol! Pol! Jy nooi my nie na haalgeweer hier achter nie. Ga nie vir jou een treat wees nie. Ga nie vir my een treat wees. Ja, pol op. Mijn eerste kleiduif!